You can take your seats. Yes, he is in a class of his own. He has no rival. He has no competition because he is God and God alone. He doesn't need anything else to make him God. He is God all by himself. Isn't that amazing? He doesn't need any trimmings. He is just God and God alone. Good morning to Pastor David and Auntie Patsy. Thank you very much for your hospitality. Thank you for your love towards myself and Juliana. Thank you for caring for us. Thank you for looking after us. Thank you for making our stay pleasant. Thank you for making our stay. When you at other people's places, you tend to be nervous. En jy wil net jou regte voetjie voorsit. Maar Auntie Patsy en Uncle David maak dit so maklik om net normaal te wees. So baie dankie vir wie julle is en mag die Here vir julle oud, oud, oud maak, stok, stok oud. Laat ons vir Appop moet phone om vir julle te kom doodskiet in die jaar. Mag die Here vir julle baie, baie oud maak. Amen. And then to all the pastors, Pastor Gershwin and your beautiful wife and your family, thank you very much for being such good friends over the years, and may the Lord continue to bless your journey and where God is taking you. And to all the other pastors, I know a few of them closely, Pastor Fred and his wife, because purely we come from the same province. So it's really good to have both of you in the presence. Pastor Jan, I can't see him so far, but I think he sits somewhere there. Pastor Jan and Pastor Japi, hulle is mos chommies gewees. So ons het mekaar so geleer ken oor die jare, and all the other pastors and leaders. And then obviously to Uncle Ashley and his wife Crystal, whom we got to love over the years. I couldn't understand it. At one stage, I call him Ashley, and I call, no, Uncle, ek sy naam. Uncle Des. Ek sal vir Uncle Des sê Uncle Des en vir Ashley Ashley. Toe ons eendag so gesels, toe kom ek agter dat die mense is mos actually oud. Ek sal moet my woorde draai, anders te kom my pa uit die hemel uit, hy gee my 'n tydklap, want ek is onbeskof met groot mense. Toe besef ek Uncle Ashley hou hom jonk, maar hy is nie so jonk soos wat hy hom hou nie. En toe moet ek my woorde bietjie draai. So vandag sê ek nou, nie van nou af nie, maar van 'n tyd gelede, Uncle Ashley. So it is really good to have you also in the house of the Lord. And to the congregation, thank you very much for your hospitality. Thank you for making my and Juliana's stay here with you very, very pleasant. Thank you very much to everybody. And sorry, I will have to maybe mention one person, to Eureka, for always communicating with both me and Juliana to make sure our flights is on time, our boarding passes has been printed, making sure that we get picked up at the airport, dropped at the place where we need to stay, checking up on us if we are okay. And we want to say thank you out of our heart, and may the Lord richly bless you. En net so terloops, as Pastor David nie vir jou meer wil hê nie, vir jou en jou man en jou kinders, hulle is welkom by Petra Life Center. Amen. Can we read from God's word, from Deuteronomy chapter 1 and verse 6? Deuteronomy chapter 1 verse 6. Deuteronomium hoofstuk 1 vers 6. I'm reading from the New Living Translation. And our weekend so far was around transition. And I will just say again something about it. And I pray that the Lord will help us to understand where we're at. And as a local assembly, I don't know how you're going to put this all together, how you're going to document this journey, how you're going to package the last 4 years of this journey. When your pastor called me, invited me, at first I didn't want to come because I didn't like your pastor. And then I got to meet him and I started to get to love him. Now sometimes love can be forced, and my love to your pastor was forced. And for the last 4 years, your pastor has been so visionary. And to be honest with you, I I do share tables with quite a bit of influential leaders in the Apostolic Faith Mission and outside of the Apostolic Faith Mission. But the truth is, I haven't met a patient, strategic, visionary leader like the pastor. Because you get a lot of pastors, they just rush into something. But your pastor has seen and heard from God a few years ago. And he started the process, little bit by little bit, skelmpies by skelmpies, bietjies by bietjies, and he sensitized us about what God is going to do in the future. And you don't get a lot of leaders like that, because a leader is a leader. Ek kan mos net sê. But you have a person like Pastor David and Patsy, who has heard from the Lord and has seen the future and has unpacked the future for us over a long period of time. And I am so honored to have been part of this journey. And as you are at the latter part of your transition, I pray the Lord will give you more favor, the Lord will give you more grace, and that the Lord will do for you what only God can do. And I want to specifically ask that the Lord will honor, that the Lord will honor the vision with signs, wonders, miracles, uncommon, open doors, open heaven in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Let's read together from the Lord's word. This is the story of Moses, and they now find themselves about 50 days after they left Egypt, and now they are at a mountain, and they're on their way to the promised land, Canaan land. So here's the scripture that I want to put into that particular context. It says, you have stayed at this mountain long enough. Tell somebody next to you, you're at this mountain for too long. Sê vir iemand anders daar, jy is te lank by die berg. Nee, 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 jy moet nog my help, anders gaan ek heeltyd preek, tot ek agterkom, julle verstaan wat ek sê. Is dit alright, dierbares, vir al die suster hier in voor? As die suster hier voor begin opstaan en begin juig, dan weet ek, ek moet klaarmaak. Amen, amen. Sê vir iemand nog langs aan u, jy is te lank by die berg. Sê vir iemand, is tyd om aan te beweeg. Sê vir iemand langs aan jou, jy is te gemaklik hierso. Is tyd vir jou om aan te beweeg. Ek praat nou nie van as jy getroud is en jy praat met jou vrou nou nie, en ek sê vir jou vrou, ons is nou te lank saam, is nou tyd vir my om aan te beweeg. Ek bedoel nie dit die dierbaar is. Amen. Amen. Ek wil nie jy moet die woord vir die Here verkeerd hoor vandag nie. This is the story of God's people. God supernaturally led them out of Egypt, and you know the dramatic things God did in the wilderness. And now God brought them to this amazing place, to the mountain of God, Mount Sinai. Another translation says the Mount Horeb. And this is the mountain of God. God visited Moses on this mountain. He would go up onto the mountain. God would tabernacle with him. God will allow a brightness to come over Moses. Moses would be there in the presence of God. Just imagine a human being in the presence of Almighty God. And in that moment of glory, God released the 10 Commandments on tablets. And thank God today we also have tablets. Amen. Thank God for tablets. And the 10 Commandments was released on the tablets, and Moses were in the presence of God. Moses came down from the mountain, and they were just tabernacling around Mount Sinai, because it is the place of God's presence. And it was so amazing to be in the presence of God for a season. And they experienced God in a special way. They felt God on a daily basis. They saw the hand of God move among them in such a beautiful way. But what they did not understand, Sinai was not the destiny. They were on their way to the promised land. But when they were at the strategic place in their life, which was so beautiful, God had to remind them, Mount Sinai was not the promised land, but only the training ground. Mount Sinai was just, like the youth said last night, it was just the preview of what God still wants to do in and through their life. And so we need to be careful that we don't get to a place of comfort, because comfort can delay your calling. Maybe you must just go to the next slide. Comfort can delay your calling. And so today I just want to remind you once again, thank God for Sinai. Thank God for that strategic place in your life where God is just blessing you. Thank God for the season of your life where you walk in the overflow, where you walk in the blessing of God. But I've come here to just stir you. I've come here just to make you uncomfortable. This is not the place to settle. This is but just a place on your way to what God wants to do more in your life. And so we need to be careful that we don't stay at Mount Sinai, but that you understand Sinai, it is but just part of the journey, but that God has the promise in store for you. And God had to shake his people and say to them, you have stayed at this mountain for too long. It's time for you to move on. And if you don't want to move, God has different ways to get you to move. Nee, ek gaan nie meer van my hou nou na die stukkie sien. As jy nie wil beweeg nie, gaan die Here jou maak beweeg. En dan moet jy nie kwaad raak vir die Here as die Here goed in jou lewe laat gebeur wat vir jou ongemaklik maak nie. Want soms moet die Here 'n mens ongemaklik maak om jou by die volgende te kry. And I've mentioned this, but let me just reiterate it again. There were a group of people at Mount Sinai that said to Moses, you can go. We will still tarry here. Because you see, God always moved with the cloud, and God moved with the pillar of fire. And you see, those people said, no, Moses, you guys can go. We will stay here and enjoy the presence of God. Ek meen, hy is mos 'n mooi verskoning. Help my nou. Dit is mos 'n mooi verskoning om te getuig, pastoor, gaan julle maar aan, ek gaan maar hier by die Here se goed bly. Pastoor, gaan julle maar na transisie toe. Ek bly net hierso, van die galley hierso, hy is lekker warm. But you see, no, those people that did not move with God, because God moved in the day and God moved at night, because the cloud were in the day and the pillar of fire was at night. So it was easy to follow God in the day, but God also led it at night. And those people thought they could catch up. The Bible says they died in the wilderness. And so I've come here to say to you, you have stayed at this mountain for too long. Sommige van julle moes al lankal getrek het uit jou ma se huis uit. Is so lekker daar by Sinai, by mami hulle se huis. Die vries is altyd vol met hulle goed en sy eet dit op. Nou ek en Juliana het ook gebly by ons ouers. Kyk hier so, twee families, een vries. Is 'n storie. Want as ons uit die werk uitkom, is ons soos as het rooi kappie. Iemand het ons se vleis geëet. Iemand was in ons kamer. So wherever you are in your life, if you are at a place of comfort and you hear God says it's time for you to move, and you are not willing to move, whether it is in your marriage, whether it's in your family life, whether it's in your career, whether it is in your at school, at university, where God says it's now time for you to get away from that friends. It's now time for you to delete some of them. It's time for you to block some of them. Nee, maar Here is aan so lekker saam met hulle. O Here, ons party en so lekker. But if the Lord says to you, you have stayed at that mountain for too long, it's time for you to move. You have to move with God. So don't settle. Don't settle. The transitional church is a moving church. Deuteronomy chapter 1 verse 7, the same chapter says, "Turn and take your journey." There was a preacher in Cape Town that used to preach, "Turn or you burn." Hy het ons bang gemaak, jong, want hy sê ons gaan brand en ek meen, ek is al klaar donker gebrand, ek kan nie nog verder aanbrand nie. And so you have to get to that place now where you're going to have to make some turns. You're going to have to turn in your way of thinking. You're going to have to turn in the way of behavior. You're going to have to turn in the way you give. Not just money, but how you serve. It's now time for you to move away from this mountain and make a turn in your life. Because in any case, salvation is turning. Because when you are walking in this direction and you give your heart to Jesus, you turn and you walk in a different direction. And so when the Bible says you have to turn and you have to start the journey, God is now pushing you to say it is time for you to revisit certain things that you do. You have to now reconsider how you do certain things. Because where I'm taking you to your own promised land. Now remember, God is taking them to their own land. They must drop the slave mentality. Because they were used to being slaves. But now God is challenging them in their thinking to say, where I'm taking you, I need some entrepreneurs there. Because that land must be worked, that land must be built, that land must be put together. Infrastructure must be placed and put together in that land. You cannot go to the promised land with a slave mentality. There was a president in South Africa prior to 1994 of our democracy that said two things. He said, if you want to keep a black man dumb, hide the information in a book. Black people don't like to read. Then the second thing he said, let us inculcate slave mentality so deep in their psyche, because one day they will be free. But when they are free, that they will still behave like slaves. And I can see this in our community. We have freedom, but we still behave like slaves in our day-to-day living, the way we think, the way we argue, the way we play the blame game. We always say, hulle is 'n skuld. And we don't take personal responsibility for where we're at. And so the promised land is looking for a different kind of person, where God is transitioning the people of God from Mount Sinai to the promised land. The promised land is looking for a new kind of person. A person that will think differently. Wanneer almal sê, o jene, ons sal dit nie maak nie, dan sê jy, ons sal dit maak. Ja, maar weet jy dan nie, jy kom van 'n bloedlyn van armoede nie. Dan moet jy sê, ja, ek neem kennis van hy lyn, maar hy lyn stop net hierso en nie verder nie. Ja, ons kom van 'n huis af waar niemand 'n graad gehad het nie, maar dit stop net daar. Hier vandaan af gaan daar mense wees met grade, met honeursgrade, met doktersgrade, met visgrade, maar hier vandaan af alles stop net hierso. Dank die Here vir ons ervaring van nou. But you see, you cannot stay here at the mountain. You're going to have to move. You're going to have to make the turn and you're going to take the journey. Nee, ons moet anders te dink. Nee, ons moet anders te dink. Ons sal moet ook leer om anders te eet. Want daar in Egipte was die kos skaars. Jy moet vinnig eet, jong. Jy moet eet soos 'n kinderhuiskind. Voor die ander kinders jou kos kan vat, jy moet vinnig eet in Egipte land. Maar waar God jou na toe vat, is die land van melk en honing. Jy sal moet jou diet. Daar in Egipte land is dit net pap en wors. Maar hier waarna toe ons gaan is melk en honing. En jy sal moet anders te dink oor waarna toe jy gaan. And I did this early in my ministry. I said, "Lord, you said you're going to take me." Because when I gave my heart to the Lord, I said, "Here, wat moet ek vir jou doen?" Toe vat die Here vir my na die beste boek in die Bybel, Jeremiah 1 vers 10 tot 12. "Today I have appointed you over nations and kingdoms, to uproot, to throw over, to plant and to build." And I made a few decisions. God is taking me to the nations, so I need to understand the nations. I also need to up my English, because that time my English, it was just for defense. My English was mostly, I laughed in English. If somebody talked to me in English, I said, "Thank you, thank you." Because I didn't have more words. I just had the laughter. That's beautiful, wonderful, certain words. So I needed to up my English a little bit. I also needed to up my eating habits. Because ek het gehou van met 'n lepel kos eet. Want dit is mos net makliker. But then I had to understand how to eat with a fork and a knife. Then I realized there's two forks here, and here's two knives here, and there's another knife here, and I needed to understand it, because where God is taking me, I need to understand how to eat right and how to eat stadig. Kyk, ek kan nie glo vandag kan ons 'n burger, chips en onion rings opeet nie. Vandag, toep tap. Tell somebody next to you, it's time for you to make a turn. The next slide says, don't box the fire. Instead of moving with the presence, they got attached to the place of their last encounter. And I'm praying today, we thank God for all the beautiful encounters in your life. But where God is taking you, there's going to be new encounters. And if you study what happened for them in the promised land, it is mind-blowing. At Sinai, they only had the tabernacle, they only had the law, they only had the covenant. That's the only three things they had at Mount Sinai. But when they left Mount Sinai and they went into the promised land, God did for them exceedingly abundantly above whatever they could imagine. And so it is important for us to understand as a church of Jesus Christ that we cannot celebrate the last beautiful spiritual encounter. We're going to have to move on and say, "Lord, thank you for this amazing miracle that you've just done for me. But Lord, this is not the end, because you have more in store for me. Thank you for what you've done in my family. But Here, U het nog vir ons in stoor. Here, dankie vir die Wendy huis wat U vir my gegee het. Maar Here, U het 'n baksteenhuis vir my in stoor. Dankie Here vir die baksteenhuis. U het vir my nog 'n huis in stoor. Dankie Here vir waar ek nou is. Maar ek weet U kan vir my nog doen, want ons God is 'n God wat baie kan doen." Amen. And so this morning I'm saying to somebody here, don't celebrate God's great and beautiful last encounter in your life. It is time for you to dream bigger, to believe greater, and to trust God to walk on waters. Amen. Stop being a dry boat talker. Start getting a wet water walker. Ek voel amper om hy te rap. Gee vir my 'n beat. It's time for you to get out of the boat and trust God for the next. And sometimes that can be overwhelming, but we can trust the Lord. Amen. So at Sinai, they received the law, the covenant, and the tabernacle. But you see, when they transitioned, the next slide, when they transitioned, you know what happened? The promise was activated. That thing that God spoke to them many, many years ago, that promise of their own land, their own place where they can build a house, their own place where they can actually build family and community. It was activated when they transitioned. They unlocked provision where there was no provision in Canaan land, or at least in Egypt. God now gave them provision. God's presence sustained them. They were secured in God and their identity was birthed. In Egypt, they were just a group of Hebrew slaves that had no identity, could not even worship God. They didn't even have a proper place of worship. But when God transitioned them to their promised land, they now had the presence of God with them and they had a different identity to the point where the nations of the world feared Israel because of the doings of God in their life. And so today I have come to ask somebody, it is time for you to move. It's time for you to turn. It's time for you to take the journey in faith. It is time for you to make the transition. It's time for you to think differently and talk differently and behave differently. And if you're not going to do this, things might happen that will take you a little bit back. And the last slide I want to share with you is fix the leaks. As you are transitioning to the next in your life, you're going to have to fix some leaks. Do you know the smallest leak can sink the greatest ships? The Titanic sank because of the first hit to the iceberg. And that little hole, because of the iceberg, started to cause the Titanic to sink. In actual fact, somebody actually said it is silly because some people are on the sinking Titanic, but they're still trying to rearrange the deck chairs. And so today I'm reminding you to fix some leaks on your way to the transition. If there's any leaks in your thinking, in your behavior, in your talk, in your speech, in your relationships, it is important now to plug the leak. Put something in that leak, because that leak is going to cause some water to come into your boat and you're going to sink. Amen. And so today, this is the word of the Lord to us. Father, thank you so very much for the preaching of the word. Thank you for reminding us that we have stayed at this mountain for too long. Now I pray in the name of Jesus that you will now supernaturally challenge us. Challenge fathers today that has become complacent. Fathers that said, "Ag, ons gaan maar net aan soos ons al die jare aangegaan het. Ons gaan nie nou nog groot veranderinge maak nie. Ons is gemaklik. Oh, alles is okay." But there are things happening around us and we cannot be complacent. And so I pray in the name of Jesus that you will now stir in the hearts of a father some transition ideas in the name of Jesus. I pray right now, if there's a young person in this building that is in relationship with friends that is not conducive for their growth, I pray right now in the name of Jesus that some young person would say, "It's time for me to leave this mountain. I've been too long at this mountain." I pray right now for miracles to happen in this building. I pray right now that you will change the hearts and the minds of some people in this building. Thank you where you're taking this church to. And so, God, maybe we are saying things, maybe we're saying it in ignorance, but I pray right now in Jesus' name that you will change our speech, that you will change our conversations, That we will talk differently. Because it's God that is moving us from the mountain. It is God's mountain. But it is God moving us from His mountain. Because God has some other things in store. And so I pray for anybody here that's complacent and comfortable and who are relaxing at the Mount Sinai. I pray right now that you will disturb them, make them uncomfortable. Here, maak sommer dat slaap wyk sodat hulle kan dink, wat is die volgende? Wat is die volgende vir ons huis? Wat is die volgende vir my huwelik? Wat is die volgende vir my kinders? Wat is die volgende vir ons geld, ons gesondheid? Wat is volgende vir ons? Because God has more in store. So in the name of Jesus now I release a special blessing over this house. You have brought them thus far. En as die Here ons tot hier kan gebring het, kan die Here ons verder vat. Ja, die toekoms mag onseker voel en lyk, maar dieselfde God wat ons gebring het van Egipte na hierdie berg toe, is dieselfde God. Halleluja, is dieselfde God wat vir ons daar uit Egipte deur die wildernis gebring het, toe die water bitter was, toe die Here die water soet gemaak, toe daar niks kos was nie, toe was daar kwartels uit die hemel geval, daar het vleis uit die hemel uitgeval. Dieselfde God wat dit kon gedoen het dan, sal dit weer doen, terwyl hulle beweeg van die berg Sinai na die belofte land. The same God, the same God. The same God. Come on, church, help me to think about this. Come on, help me now. Holy Spirit, Holy Spirit, would you now just allow us to think about this? The same God who brought us from Egypt to Sinai is the same God that will take us from Sinai to the promise. In the name of Jesus. Oh, Rabakas. Come on, church, just help me here for a minute or two. Come on, let's just intercede for our journey from Sinai to the promised land. Rabakasandalaba Sikayandaralaba Sekayarandalaba. In the name of Jesus, we look to you, Lord. We look to you. We look to you. Thank you, Lord. You brought us thus far, and you will not leave us now. Here, U het ons tot hier gebring. U gaan ons nie drop nie, Here. Here, U gaan ons nie drop nie. Want U is nie so 'n God nie. U is 'n God van gister, vandag en tot aan alle ewigheid. U is dieselfde God en U sal dit weer doen. Soos wat U dit gedoen het vroeër, Here, gaan U dit weer doen. En ons kyk na U toe, want U is die bron van krag en U is die bron van sterkte. En ons kyk na U toe, Here, want U is God en U is God alleen. Halleluja. Nog so een minuut. Come on, let's just press through. Let us just press through. Let us pray. Let us pray. Come on, church, let us pray. It's altar ministry now. I'm not going to invite anybody to the altar. We are all now at the altar. Wherever we sit, we are at the altar. Come on, church. Come on, church. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. We are at the altar. You know how you talked. You know your conversations. You know how you believe God for the next. You know. Now it's altar ministry. Come on, church, it's altar ministry. Hallelujah, it's altar ministry. Bless the Lord, bless the Lord. Now when we're at the altar is the place of alteration. Can I say that again? The altar is the place of alteration. Vir die mense wat lang broeke koop, gaan alter jy dit, want die broek is te lang en jy maak hom 'n bietjie korter dat hy reg sit. As die broek te wyd is, dan gaan nie en hy vat hom om geskinny te word, laat hy lekker fit op jou liggaam. As jou baadjie oor jou moue hang, oor jou vingertoppe hang, you take it to a place to be altered. And when you come out, your pants has been altered because alteration took place. I pray right now that the Lord will alter destinies. That the Lord now will alter houses and families. That the Lord will alter finances, that the Lord will now alter relationships, that the Lord will now alter ministries and gifts and passions, that the Lord will now alter your life in the name of Jesus. I speak that over you. Come on, church. Come on. This is altar ministry. Come on. I don't know about you, but I need a breakthrough in my life. I need a breakthrough in the life of my family. I need a breakthrough in my health. I need a breakthrough. I need a breakthrough. And it is in this moments that God is lifting burdens, that God is breaking chains, because this is who God is. He is a lifter of burdens. He's a chain breaker. Come on, church. Come on, let's just intercede for a minute or two for our families in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We honor you. We honor you. We bless you. We give you glory. We give you honor. And we give you majesty. Come on, church. He is here. He is here. He's moving from heart to heart. He's moving from place to place. He's busy lifting something over our lives in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. I hear the Lord say some people are fearful. Some people are fearful because Mount Sinai is so beautiful. I don't want to go into a place of uncertainty again. I like where we're at. But the Lord says, I'm breaking fear over your life. You are fearful today. Gaan die Here ons huis help? Gaan die Here my kind kan help? I have come here to announce that God can do that. He has done it before. He can do it again. He is a reliable God. He's a trusted God. The data is proven that God can do it again. And so I speak miracles. I speak signs. I speak the uncommon. I speak breakthrough. I speak the lifting of a burden. I speak an open door. I speak the supernatural. I speak a miracle. I speak a turnaround. I speak that God will do exceedingly, abundantly, above whatever we can think, imagine, or pray, or desire for. In the name of Jesus, we love you, Jesus. We appreciate you, Jesus. You are not just Jesus of 2025. You are Jesus when we were born, you were there. And you ordered our steps. You arranged our footsteps in directions of provision, directions of miracles. You are the same Jesus of our birth date. You are the same Jesus when we were teenagers. You are the same Jesus. You did not change. You are the same Jesus. And we've trusted you with our life before. And we will trust you again with the new in our life. And we honor you in Jesus' mighty name. Amen and amen. Have you received the word of the Lord? Hallelujah.